Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Kobus Hutter is die besturende direkteur van Agriculture. Kobus, goeiemôre, baie welkom. Môre Dawie, dankie vir die geleentheid. Lekker om jou hier so te hê. Agriculture. Wie is julle? Wat doen julle? Ons is 'n landboumaatskappy en ons is deel van die Laveld Agrochem groep van maatskappye. Ons ontwikkel en versprei produkte en dienste vir kleinboere oor Suidelike Afrika. Is julle 'n deel van die versekeringsbedryf? Nee, ons gebruik die Sure basies net om te wys ons het die vermoë om boerderyrisiko te mitigeer. So julle is betrokke in 'n konsultasiebedryf en in sekere produkte. Ja, ons doen konsultasiedienste en dan het ons ander dienste en produkte wat ons aanlyn aanbied. 'n Tipiese projek wat ons na sal kyk is wanneer 'n afnemer soos 'n verwerker ons sal nader omdat hulle 'n tekort het aan roumateriaal en dan vir ons nader om te vra of ons die roumateriaal kan aanvul by kleinboerprogramme, en ons het die volledige sisteme en stelsels om sulke programme suksesvol te dryf. Jy het nou hierdie produkte saamgebring. Vertel my hiervan. Ja, dis ons beginnerspak reeks. Wat ons doen, ons kyk om optimaal insette te kombineer in 'n vereenvoudigde wyse en dit dan op 'n groot skaal te doen sodat die koste daarvan baie bekostigbaar is. En dit spreek maar voedselsekerheid aan in gemeenskappe. Is julle besig met besondere suksesvolle projekte nou? Wat jy Ja, met ons wil deel? Ek dink die mees suksesvolste projek op hierdie stadium is in die Noord-Kaap, by Lutzville, waar ons nuwe boere het wat toegetree het om brandresies te plant en dit lyk baie goed. Is julle by res van Afrika ook betrokke in sekere projekte daar? Ja, ons is sedert 2010 al in Afrika by projekte betrokke en die mees bekende een is seker Leseli Farms, is in die weste van Zambië teen die Zambesi rivier, en daar het hulle al pekanneute en sitrusboorde al gevestig. Om 'n klein boer te wees is besonder moeilik. Dis nie maklik nie, dis nie romanties nie, dis baie harde werk. So wat is daardie vereiste om regtig was suksesvol te wees as 'n klein boer? Uit ons ondervinding, in een oogopslag het jy heel eers natuurlik het jy 'n afset nodig, het 'n mark nodig vir die produkte wat verbou word. Dan help dit om goed toegang te hê tot goeie kwaliteit besproeiingswater en dan seker een net so belangrik, as dit nie belangrikste is nie, ons doen 'n volledige ondersoek na die persoonlike profiel van die boere of die groep kleinboere om seker te maak elkeen aan boord is bereid om hard te werk en ook om 'n pad saam met ons te stap ten spyte van uitdagings. Ek reken die boer moet baie goed en baie mooi besef dat hierdie is baie harde werk. Dit gaan nie sommer net gebeur nie. Dis verseker. En logistiek om die goed by die mark te kry, is dit nie ook 'n groot uitdaging? Dit kan 'n uitdaging wees, veral in Afrika is dit baie belangrik om voor die tyd die huiswerk te doen. In Suid-Afrika is dit makliker, maar alles het maar te doen om 'n deeglike studie en opname te maak van 'n projek voordat daar afgeskop word. Kobus Hurter, bestuurende direkteur van Agriculture. Baie dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai gemaak het. Dis baie interessant om met jou te gesels.